Goeiemôre Graad 10. Om vandag se les af te skop, het ek gedink gaan ek bietjie terug gaan na bo toe. As ek julle weer sien op die 6de Julie, as nog niks anders verander intussen tyd nie, dan gaan ons verder aangaan met woord vir die res van die kwartaal. Ons is redelijk klaar met ons theorie vir die res van die jaar, so vir die oukies wat nog nie al die video lesse gedoen het nie, sal ek hierdie lesse beskikbaar stel as die skool weer begin, en as daar dalk ouens is wat hierdie les mis, is dit ook nie so erg nie, ons sal hierdie vraag stel, wat ons vandag gaan doen as hersiening, sal ons weer op 'n later stadium net weer hersien in die klas. Nou ouens, ek gaan nie die hele vraagstel met julle doen nie, want ons het ongelukkig net 25 minute, en soos het jou op hierdie voorblad kan sien, sal jy sien dat so'n vraagstel vat 2,5 uur om te doen. En dit is op standaard tyd. So met ander woorde, nie wanneer iemand besig is om vir jou te verduidelik nie. So ek gaan net een paar vraagjes uit vraag 1 uit doen, wat ons al reeds in die klas behandel het, net om julle weer in die ding in te kry, en dan wanneer ek julle weer sien op die 6de Julie, gaan ons dan begin met die, of gaan ons dan die rest van die goedjies van woord klaarmaak, wat ons nog nie gedoen het nie, en dan sal ons weer so 'n paar vraestelle deurwerk, voordat julle toetsreeks begin. Nou goed, ek het hierdie vraestel vir julle op die groep gesit, ek sal dit ook e-pos as dit vir jou beter gaan werk. Ek het ook vir jou die dokumente opgesit wat jy gaan nodig hê as jy hom saam met my wil doen. Jy gaan gebruik circular, dan gaan jy gebruik scissors en trading post, so dis al dokumente wat ek vir jou gegee het, saam met natuurlik die vraestel wat jy ook gaan nodig hê. Nou ouwens, ons gaan net, soos ek sê het, vraag 1 doen, en ons gaan ook nie al die vraagjes doen nie. So, jy sal sien soos wat ons deurgaan, is daar sekere vraagjes wat ek gehighlight het in geel. Dit is die vraagjes wat ons nog nie gaan doen nie, want daar is elemente by wat ons nog nie in die klas bespreek het nie. En hierdie vraagie sal ons dan nou op 'n latere tydperk doen, wanneer ons daar die laaste deeltjie van ons woord gedoen het in die klas. Goed, so jy is meer as welkom om verder deur hierdie vraestel te werk, en die rest van die vraagies ook te probeer in hierdie laaste week van die kan ons maar sê, lockdown vakansiekie, wat jy oor het voordat julle ook begin die 6de Julie, maar ek wil net ten minste hê dat ons weer aan die gang moet kom, want wanneer julle terugkom, gaan ons redelijk net fokus op woord vir die rest van die tyd wat ons oor het totdat die toetsreeks begin. Nou goed, kom ons begin en ons kyk na hierdie vraestel. Nou, ek gaan net gauw vir ons die view bietjie groter maak, sodat julle al die vraagies mooi kan sien. Ok. Goed. Nou, as jy begin by vraag 1, sal hulle vir jou sê, maak die dokument 1 circular oop. So, ons gaan ingaan en ons gaan oopmaak 1 circular. Ok, daar is ons dokument. Jy mag dalk vind dat, omdat jy vir die eerste keer op hom werk, kan hy dalk die bo, aan die bokant vir jou daai geel streep sê, met die blokkie wat sê, enable editing. So dan klik jy net op enable editing, soos wat ek julle in die klas geleer het. Nou, nie dit doen nie. En dan sal hy jou die opties gee om dan aan hom te werk. Goed,
Nou, ek is dus ons kyk na ons eerste vraagie en ek hoop jy kan vir die vraagstel uitprint so dat jy om langs jou kan hou so, terwyl ons deur werk, is maar net vir jou 'n bietjie makliker, maar ek gaan hom so vir jou wys terwyl ons deur werk. Nou kom ons lees ons eerste vraagie. En as jy kyk na die eerste vraagie, sal jy sien dat daai eerste vraagie alleen tel 8 punte. Nou, meeste van die goed in hierdie eerste vraagie is goed wat julle al van graad 8 af begin doen het. Daar is hier en daar 'n ekstra dingetjie by wat ons hier laasdruk gedoen het, maar meeste van hierdie vraag behoort jy te kan doen. So kom ons gaan kyk na die details daarvan. Hulle sê vir jou, en ons gaan eerst die hele vraagie lees voordat ons enigiets begin doen. Hulle sê vir jou, vind die skool se logo op eerste plaas sy. Dit bestaan uit twee vorms of shapes en die tekst Highview Secondary School. Volg die instructies onder die skerm kopie om die logo soos volg te verander. So met ander woorde, jou logo gaan so lyk wanneer jy klaar is, maar hulle het vir jou 'n paar tips aan die onderkant gegee wat jy dan nou stapsgewys gaan volg. Verander die font van die tekst na Calibri 20, verwyder die raampie om die tekst. Maak seker dat die teks nie in skynstreek geformateer is nie. Pas die font effect small caps op die teks toe. Maak seker dat die driehoek geplaas is soos aangetoon. Verander die vul kleur van die boonste deel van die driehoek vanaf blauw na rooi. En dan sê hulle ook vir die vul kleur van die onderste deel van die driehoek moet wit bly. Met ander woorde, jy moet werk met 'n gradient. Gebruik 'n eienskap van woord om seker te maak dat die twee vorms as 'n enkele objek gemanipuleer kan word. Goed. Nou ouens, dis wat ek vir jou geleer het. Hoe eet jy olifant? Klein stukkies op 'n slag. Nou ons gaan dit so ook doen met ons 8 punte vraagie. So, as jy so vraagie sien, moet jy dadelijk sien 8 punte en dan kry jy hartversaking en jy begin paniek en jy weet nie wat om te doen nie en die rest van jou lewe kom tot die einde nie. Vat om 1 vir 1 en dan gaan jy agterkom dat dit nie eintlik so moeilik is nie. Nou, heel eerste sê hulle vir jou verander die font van die tekst na Calibri 20 punte. So, ons gaan teruggaan na ons circular toe. Highlight ons tekst wat ons gaan mee werk en ons verander om na Calibri en 20 punte. Asai, okay, eerste punt dan. Tweede deel, verwyder die raampie om die tekst. Okay, ons gaan in. Nou, om dit te doen, moet ons gaan verander hoe die raampie gestel is. Nou, onthou ek het julle verduidelik die verskil tussen die raampie om 'n paragraaf of paragraaf teenoor die raampie om teks. Nou, as ek sou gaan en net ingaan en sê nou border, dan gaan hy niks doen nie, want hy is as default gestel om die raampie om die paragraaf te verander en nie die teks nie. So, ek moet ingaan in my home tab, by borders, en afgaan tot by borders en shading, dan moet ek hier waar hy sê apply to, paragraph, moet ek verander na text to. En dan gaan klik ek op none, en ek klik op ok. Dan vat hy die raampie weg. Goed, so jy moet eers jou setting gaan verander na tekst toe, so dat hy weet hoe om homself dan te gaan verander. Goed. Volgende sê hulle vir jou, maak seker dat die tekst nie in skynstreek of italiek geformateer is nie. So kom ons gaan in. En dan weet jy natuurlik home tab, gaan klik jy net op die E vir italic en dan maak jy hom normaal. Daar was 'n redelike graad 8 vraagie. Dan nummer 4, pas die font effect small caps op die teks toe. Nou dit het ons gedoen net so voordat die vakansie begin het. So jy weet nou al, jy hou jou teks gehighlight.
dan maak ons in ons home tab ons font expander oop, sodat ons die dialoogboksie kan kry. Wanneer ons in die dialoogboksie is, gaan klik jy net op small caps, en jy sê ok, en hy verander homself vir jou. Jy kan hom ongelukkig nie net gaan verander na uppercase toe nie, want hy gaan hom nie dan in die small caps optie verander nie. Jy moet hom op daardie manier gaan verander. Goed, volgende vraagie. Maak seker dat die driehoek geplaas is soos aangetoon. Nou as jy kyk, hier sal jy sien dat jou driehoek is voor jou ander shape wat hulle ingesit het vir die naam van die skool. So ek gaan klik op my driehoek, dan gaan ek op hom right klik, en ek sê net vir hom bring to front. Ok, want ek wil hom aan die voorkant van my ander shape hê. Goed, redelijk makkelijk, na, en het het so gecompliceerd gelyk. Dan ons volgende bullet pinkie. Verander die volkleur van die boonste deel van die driehoek vanaf blauw na rooi. En onthou die volkleur van die onderste deel van die driehoek moet wit bly. Nou ons, wat dit beteken is, as ek my driehoek gaan verander, gaan ek dan na shape format toe en ek gaan verander my shape fill. Maar ek kan nie net gaan en hom gaan rooi maak nie, want dan word my hele driehoek rooi. Ek moet gaan, ek gaan in my shape fill, maar ek moet gaan na gradient toe. Nou jy sal sien as jy ingaan by gradient, jy het verskillende opties, maar al die opties is gestel op blauw. So ek moet gaan na more gradients, en dan moet ek eers my vol kleur aan die rechterkant gaan verander na rooi toe. En dan sal hy automatisch my gradient gaan verander na 'n rooi gradient in plaas van 'n blauw een. En dan kan ek natuurlijk net my format shape weer toemaak. Goed, daar was so effense trikkie enetjie. Goed, kom ons kyk verder. Volgende vraagie. Gebruik 'n eienskap van Word om seker te maak dat die twee vorms as 'n enkele objek gemanipuleer kan word. Nou ek hoop dat dit dadelijk vir jou obvious is wat jy daar moet doen. As ons twee objekte wil verander na een toe, gaan ons om group. So ek gaan terug. My driehoek is klaar gehighlight, so op my keyboard hou ek control in, dan sal jy sien, maak hy so plusie met die blokkie, en nou gaan klik ek net, maar maak seker dat jou plusie met die blokkie wys. Sien jy die verskil? Hy moet hy paaltjie met die plusie met die blokkie wys. Dan klik jy weer, nou het hy al twee gehighlight, en dan moet jy op een van die twee shapes, moet jy right klik om hom te group. Ok, nou myne wil my nie eers so group nie. So in die geval moet jy by shape format gaan en dan gaan klik jy daar aan die rechterkant in shape format by die arrange blokkie gaan klik jy op group. Dan verander hom vir jou na een shape toe. Goed, betek hier kan jy net op hom right klik en dan group, maar betek hier raak hy bykie complicated en dan moet jy na jou shape format toe gaan, jou grouping option gaan kies en hom dan verander na group toe. Goed, kom ons kyk na ons volgende vraagie. Ok, nummer 1.2. Nou nummer 1.2 tel net 4 punte, so daar is so paar goeikies wat jy moet doen, maar duidelik is so baie nie. Wat 1.2 bietjie moeiliker maak as toe jy dit in graad 9 gedoen het, is hulle verwag nou dat jy self moet weet hoe om jou veranderinge te maak om so te lyk. Nou hulle sê vir jou vind die opskrif school market en die paragraaf te onder, formateer dit om soos volg te lyk.
So hulle wil hê jy moet self weet wat moet jy doen. Hulle gee nie vir jou hier enige tips van wat jy moet doen nie. So as jy gaan kyk na die school market, so as ek af van onder toe daar school market, nou as jy kyk na jou prentjie, is jou eerste verskil wat jy sal sien is dat school market op jou vraag is nie onderstreep nie, of het nie een paragraaf raam nie. So jy moet dit eerste gaan uithaal. Nou onthou om woorde of een paragraaf te highlight, dan kan jy net double click, dan highlight hy jou hele paragraaf, en ons jy sal sien, omdat hy tot in die einde gaan, is dit een paragraaf raam. Jy sal ook sien, hy is nie geunderline nie, as jy kyk, wanneer jy hom highlight, die underline is nie gehighlight nie. Kyk, so nou gaan ek weer na borders en shading toe, en hier so is dit makkelijk, want jy werk met een paragraph border, hoe weet ek dit? Want die border is my hele bladsy vol, so ek kan hier net gaan klik op nou borders, dan sal hy hom wegvat. Goed, so hy is nie so gecompliceerd soos die tekst border nie, want jou paragraph border is jou default type border. Ok, die tweede ding wat jy sal sien as jy die twee vergelyk, is op my vroegie het ek een drop cap. En as ek terug gaan na my dokument, toe sal jy sien is daar nie een drop cap nie. Nou hulle sê nie vir jou hoe my die drop cap gedoen word nie, so neem aan jy sal dit weet. Hierdie ene is gedrop in die margin. Kan jy dit sien, want hy is nie deel van die tekst nie. En hy is gedrop vir twee lyne. Sien jy dit? Ok, daar is geen aanduiding dat dit die end weg is van die tekst af nie, so ons gaan aanneem dat die end weg van die tekst af is 0 of standaard, so ons gaan die daarin verander nie. Goed, so ek gaan terug aan my dokumente, ek highlight my weer, dan gaan ek na insert, ek gaan na drop cap toe, dan gaan ek na drop cap options, want is nie een standaard drop cap nie. Ek sê vir my moet of my drop in die margin, dat hy langs aan die tekst is, en ek sê vir my moet om drop net vir twee lijntjies. En ek klik op OK. As hy, nou like hy soos wat my prentjie like. Goed, volgende vraagie. Ok, vraag 1.3, nou hy is een redelike makkelijke eniekie, so sien het al ook net 1 punt. Vind die rooie paragraaf onder die school opskrif school market, verander die reels passering, met ander woorde line spacing, van die paragraaf so dat dit dieselfde is as die van die paragraaf net bo dit. Ok, so as ons ingaan, gaan klik ons op die paragraaf net bo dit, ons gaan na layout, ons maak ons expander button oop, so dat ons kan sien, wat is die line spacing van die paragraaf. Nou hierdie paragraaf gestel op multiple en 1.08, so ek wil my line spacing van hierdie paragraaf dieselfde hê. Onthou wat jylle geleer het voor die vakantie, as jy op die paragraaf double klik, dat jy met jou triple klik, dan highlight hy die hele paragraaf, dan gaan ek na layout, by paragraaf, maak my expander button oop, my line spacing is klop multiple, maar ek gaan omstel na 1.08, so dat hy die selfde is as die boonsteen. En ek klik op OK. En dis dit. Goed, volgende vraagie. OK, vraagie 1.4. Nou, ons hierin is weer so klein bykie van een trekkie vraagie, maar nie een moeilike een nie, dit het ons in graad 8 en 9 gedoen, om bykie jou tabeliekies te formateer.
Hy sê vir jou, vind die tabel in die onderkant van die eerste bladsy en doen die volgende. Heel eerste sê hy vir jou, skakeer die boonste raai met enige kleur. Dan auto-fit jy die tabel volgens sy inhoud en dan moet jy die tabel verander om soos jou prentjie te lyk. So hulle gee vir jou so 2 tips, maar hulle gee nie vir jou al die tips nie, want hulle sê nie vir jou hoe om die tabel te verander om precies te lyk soos jou prentjie nie. Hulle hoop of neem aan dat jy teen die tyd dit sal weet. Goed, so as ons gaan ons eerst die obvious doen, ons gaan ons tabel soek en ons gaan ons boonste rij skakeer met enige kleur. So as ek afgaan, daar is my tabel, gaan my boonste rij highlight, dan gaan ek na table design toe, ek gaan na shading, want daar moet ek wil om shade, of ek wil die kleur verander, ek wil om nie net highlight nie. So, en dan hulle gesê, enige kleur, onthou net asseblief jou reël, donker teks, ligte kleur, so moet nie die kleur te donker gaan maak nie, dan gaan jy nie meer jou teks kan sien nie. Ok, goed, volgende. Sê hulle vir jou auto vir die tabel volgens sy inhoud of sy contents. So ons gaan terug. Dan gaan ons na layout toe. Maar onthou ons is bezig met jou tabel, so ons gebruik die table design en table layout. Dan klik ek by auto fit en ek sê auto fit contents. Ok, dan maak hy hom so groot soos wat hy geskryf in jou tabel is. Ok, nou die bykie meer tricky deel, hulle sê ons met ons tabel verander om so te lyk, soos wat hierdie eniekie lyk. Nou om dit te doen beteken dit, ek moet die lyntjies tussenin en die lyntjies om die tabel gaan uithaal, maar ek moet die horizontale, ach die vertikale lyntjie hou. So ek hou my vertikale lyn, maar ek haal my horizontale lyne uit, en ek haal my buitenste lyne uit. Tweedens is hier net 2 kolommetjies, terwyl myne 3 kolom het. Ok, so kom ons haal eers die extra kolom uit. So coordinator is uitgehaal, so ek gaan hom highlight, right click, en dan sê ek delete column. Ok, dan highlight ek my hele tabel. Onthou, jy kan net veranderinge maak aan die tabel of enige tekst as hy gehighlight is. So ek highlight my hele tabel. Dan gaan ek nou terug table design toe en ek gaan werk met my borders. So heel eerste gaan ek my outside border verwyder. Ok, dan gaan ek gaan en ek gaan vir hom sê, hy met my horizontale lijntjies met hy uithaal. Nou, heel eerste gaan hy vir my donkerder maak vir een van die rede, maar dan gaan klik ek my net weer op hom, dan haal hom uit. As hy, en daar lyk my tabelliekie net soos hulle sê. Goed. Volgende vraag, ek sien ons het net nog tyd vir so 1 vraag is, so kom ons doen, gaan net hierdie volgende ene keer. Ok, hy tel 3 puntjies, want hy is so bykie moeilik nie, rare gecompliseerd nie, is nie maar net so bykie trikkie. Hulle sê vir jou, voeg die prentjie trading post onder die opskrif practical arrangements in, om soos volg geplaas te wees. So ek moet die prentjie gaan invoeg, ek moet seker maak hy lyk soos die prentjie en ek moet hom hier gaan plaas waar hy op die oomblik is. So heel eerste gaan ek my opskrif practical arrangement soek. Daar is hy. Dan kan jy enige plek hier kan jy nou gaan klik. Ek gaan in en ek sê insert pictures from this device, want dit is hopelik gestoor op jou rekenaar,
Dan gaan soek jy waar het jy jou data gestoor wat ek vir jou gestuur het. En dan klik op Trading Post, want dis die prentjie wat ek nodig het. En ek sê Insert. Nou gaan sit hom vir jou in die middel van nêrens en die prentjie lê op sy sy. Nou ek wil hom nie op sy sy hê nie. Ek wil hom regop hê en ek wil ook in staat wees om die prentjie te skuif soos wat ek wil. So heel eerste gaan ek op my prentjie right click. Ek gaan verander wrap text en ek gebruik tight. Onthou ons, ons gebruik altyd tight wanneer ons in staat wil wees daartoe om ons prentjie te skuif soos wat ons hom wil hê. OK. Anders lak hy jou prentjie in 'n sekere tyd en dan kan jy nie jou prentjie self van verander soos wat jy dit nodig het nie. Goed. Die ander probleem is my prentjie lê op sy sy. So in picture format gaan ek daar myne wys net so driehoekie want ek wil hom gaan rotate. As ek klik op daai driehoekie, gee vir my die opsies en dan sê ek het vir hom rotate left 90 degrees. Dan staan my prentjie weer regop. Hy klaar sy rompie om soos wat hy moet hê. So ek kan nou net my prentjie gaan skuif min of meer waar hulle prentjie in is. OK. Nou oukies, dis ongelukkig al wat vir ons tyd het vandag. Ons sal, as ek weer met julle gesels, gaan ons aangaan van 1.6 af. Probeer asseblief om vir my die res van vraag 1 self klaar te maak. As jy kan, of probeer om te doen wat jy kan doen. Onthou jy het jou handboek by jou, so gebruik jou handboek op hierdie stadium, so dat jy net vir jou geheue kan verfris van wat doen ons waar. En dan as ons weer gesels, sal ons van 1.6 af verder doen. As ons nie weer 'n videoles gaan hê voordat die skool begin nie, dan sal ons daaraan gaan wanneer die skool begin en dan sal ons die res van hierdie vraestel klaar maak. OK. So ouens, lekker rus volgende week en ons gesels dan weer binnekort wanneer ons weer by mekaar kom. Goed, bly veilig en ons gesels weer later.